In hierdie video vir graad 8 eksponente gaan ons kyk wat 'n eksponent van 0 beteken. Wanneer enige waarde deur homself gedeel word, is die antwoord 1. So ook kan 440 gedeel deur 440 vereenvoudig word na 1 of selfs -7530 gedeel deur -7530 sou ook vereenvoudig word na 1. Want enige iets gedeel deur homself is 1. So wanneer dit kom by eksponente en ons het 2 to die mag 7 gedeel deur 2 to die mag 7, kan ons hierdie selfde reël toepas en sê enige iets gedeel deur homself is 1. Maar wanneer ons kies om hierdie eksponentwet toe te pas gaan ons wet 2 gebruik wat sê die grondgetalle bly dieselfde en wanneer ons deel trek ons die 2 eksponente van mekaar af dit gee vir ons 2 tot die mag 0 hieruit kan ons die gevolgtrekking maak dat enige iets tot die mag 0 gelyk gaan wees aan 1 so enige grondtal met die eksponent 0 stel eintlik die waarde 1 voor. Kom ons gaan kyk hoe dit in berekeninge sal voorkom. Vir eenvoudig. In die eerste voorbeeld het ons twee verskillende grondtalle en kan ons die eerste wet of die maalwet toepas vir dieselfde grondgetal. Dit bly dus 'n grondgetal 2 en ons tel die eksponente bymekaar om 7 te kry. Dit moet dan nou nog gemaal word met 3 tot die mag 0. Maar soos ons gesien het, is enige iets tot die mag 0 net 'n waarde van 1. Hier is ons finale antwoord dan 2 tot die mag 7. In voorbeeld 2 gaan ons nou maal en deel. Eerstens gaan ek die teller vereenvoudig deur te maal. Die 4 en die 8 kan gewoonweg gemaal word om 32 te kry omdat hulle nie eksponente het nie. Vir die veranderlike van x gaan ek die maalwet toepas en die eksponente bymekaar tel. In my noemer het ek 2 * x to die mag 0 en weer eens is enige grondgetal tot die mag 0 net 'n waarde van 1. Let daarop dat dit nie die hele 2 x to die mag 0 is wat 1 raak nie. Slegs die grondgetal wat die eksponent 0 het word 1 en hier het ons dus 2 maal 1 wat net 2 is. Nou kan ek gaan deel en sê 32 gedeel deur 2 wat vir my 16 gee wat gemaal moet word met x tot die mag 8. In die afgelope paar video's het ons na vier eksponentwette gekyk en vandag ook die definisie vir enige iets tot die mag 0 bygevoeg. Jy moet seker maak dat jy weet wanneer watter wet in berekeninge van toepassing is en ook hoe om dan daardie wet toe te pas.